Hulle het aan mekaar gehoereer agter ander gode aan. En God het hulle bly terugroep. Hy het aan mekaar profete opgerig wat geprofeteer en sê, kom terug na my, kom terug na my, my vrou, kom terug na my. Van die begin af was Israel geroep om God se volk te wees, om sy bruid te wees, maar die geskiedenis wys vir my en vir jou, ons kan dit gaan lees in die Bybel, dis baie belangrik. 'n Herhaalde patroon van ongehoorsaamheid. Herhaaldelik was hulle ongehoorsaamheid. Hulle het afvallig geraak en hulle het oordelig geraak. Moses het 'n ding baie mooi gevoorspel. En Moses het vir hulle gesê, en jy kan dit gaan lees daar in Deuteronomium 28, en voordat ek nou vir jou die skrif gee, wil ek gou vir jou hierso 'n ding oopmaak van Deuteronomium 28. Deuteronomium 28 is die seën en die vloeke wat Moses vir die volk gee. OK. So gaan kyk bietjie wat sê Deuteronomium 28 vers 1. Deuteronomium 28 vers 1 sê daar, hy sê, as jy dan goed luister na die stem van die Here jou God, om sorgvuldig te hou al sy gebooie wat hy jou vandag beveel het, dan sal die Here jou God jou op die hoogte stel bo al die nasies van die aarde. Hier's 'n voorwaarde, ek het my Bybel hier voor my oop. Hier's 'n voorwaarde, as jy luister na die stem van die Here jou God, as jy doen wat die Here vir jou sê. Nou ons is geneig om in 'n genade dispensasie waarin ons lewe, is ons geneig om vir Christene hierdie skrif te quoteer. Maar jy sien, ons lewe onder genade, en ek wil nie nou in daai rigting ingaan nie. Ons lewe onder genade, nie onder die werke van die wet nie. Hierdie is onder die werke van die wet gegee. Jy moet doen, luister en doen wat die Here vir jou sê. Behou die gebooie. OK. Nou sien ons dat as gevolg van die herhaaldelike ongehoorsaamheid, as gevolg van die afvalligheid van Israel, die volk, hoe hulle weggeloop het van die Here af, kom die vloeke gedeelte van Deuteronomium 28. En kyk wat sê die vloeke gedeelte van Deuteronomium 28 in Deuteronomium 28 vers 15. Begin hy sê, as jy nie luister na die stem van die Here jou God nie, om sorgvuldig te hou sy gebooie, al sy gebooie, en sy insettinge wat hy jou vandag beveel het. Kyk wat sê hy, baie mooi. Jy moet dit mooi besef, my vriend. Dan sal al hierdie vloeke oor jou kom en jou inhaal.